Amen, baie baie dankie. Jy kan sit, jy kan volgende jou Bybel oopmaak by Romeine 10. Romeine 10, en ons gaan 'n paar verse lees van vers 9. Romeine 10 van vers 9. Nou, vir die van julle wat nie weet nie, ons is besig met ons reeks die vrae wat mense vra. Daar is nog boekies beskikbaar daar agter by die infotafel, so as jy nog enige kry, is jy welkom om saam te stry. Ek wil net sê met die reeks, dit is onthou begin van die jaar het ons kaartjies uitgedeel, dan sê ek geel kaartjies en dan sê hoorie, okay, dis jou kans. Ons doen dit so 1 keer in 4 of 5 jaar. Dis is okay, dan moet jy vir ons sê waarom jy moet ek preek. En toe het ons by hierdie vraag uitgekom, die vraag is heelal anders as die vorige keer. En wat ek ook net wil duidelik maak is, hierdie vraag is nie gerangskik volgens belangrikheid of volgens wat jy die populariteit. Hierdie vraag was probeer om gestruktureerd te wees dat dit in mekaar vloei. Die eerste ding waarna ons gekyk het, was nie eintlik 'n vraag nie, dit was net om die tafel te dek om te sê wat ons ook nou belei teenoor mekaar dat ons is 'n gemeente wat gebaseer is op die woord van die Here. Met ander woorde, daar's baie opinies daar buite, kan ons baie dinge wat gesê is daar buite, maar as jy na die gemeente toe gaan, dan gaan jy 'n eerlike voorgang kry om die skrif uit te lê. En ek aanvaar julle is dit hierdie dag nie, dis hoekom julle hier was. As jy nie gehou daarvan nie, was jy waarskynlik nie. Amen. Amen. Okay. So en dit is wat ons probeer doen het om te sê ons gaan hierdie vraag probeer antwoord, want ons gaan dit antwoord uit die skrif uit. En toe het ons gekyk na die eerste vraag en die eerste vraag was rondom die wederkoms gewees en ons het 'n groot storie gehad oor die laaste trompet wat gaan blaas. En toe het ons gepraat oor na die wederkoms kom die oordeel en twee ewige werklikhede. OK, maar wat moet ons doen met daai inligting? Dit bring ons by vanoggend se boodskap. Dit bring ons by vanoggend se boodskap om te sê dat daar's net twee dinge wat ons werklik hier op aarde kan doen wat ons nie in die hemel kan doen. Die een is ons gaan sonde doen en die ander is ons gaan sondaars vertel van Jesus. Nou vir watter rede dink julle is ons gesê? OK, dit ek verkeerd gestel. Dis baie obvious, en ons is hier om mense te vertel van Jesus. En dit is ook dan die derde vraag van ons kyk. Ons kyk na, hoe kan ek mense van Jesus vertel? Hoe kan ek my lewe inrig en instel om mense te vertel? En my ondervinding, ek het nou nie die grafiekie saamgebring nie, man het 'n boek geskryf, Bill Hicks 'n boek geskryf oor Just a Walk Across the Room. En in sy statistiek wys hy dat 'n gelowige, die gemiddelde gelowige wat op bekering kom, in sy eerste jaar praat hy met 20 verskillende mense oor Jesus. Die volgende jaar daarna praat hy met Jesus 10. Die jaar daarna met 3, en die jaar daarna dan hou hy net op praat. En dit is 'n probleem. Dis 'n probleem want as ons mekaar sê, maar die twee ewige werklikhede is waar dat mense wat nie Jesus Christus leer ken as hulle verlosser en saligmaker nie. As ons en dit is mekaar gesê, ons glo dis waar. As dit dan waar is, hoe is dit dat ons dan so stil is? En ek dink een van die probleme is dat ons weet nie hoe om met mense te praat nie. Ons weet nie hoe om met mense te praat nie. Nou, kom ek gaan vir een tree terug. Kom, dit is goed. Die gemiddelde van ons wat hier is, het groot geword in 'n Christelike huis, né? Jy het groot geword in 'n huis. Jy het groot geword in 'n huis waar daar partykeer huisgodsdienst gehou is. Wie van julle het groot geword in 'n huis waar huisgodsdienst gehou is? Waar daar gebid is vir die kos, waar die pa of die ma daarmee die Bybel uit gelees het. Wie van julle het groot geword in 'n huis waar daar kerk toe gegaan is op Sondag? OK? Meeste van ons. Om die waarheid te sê, die kos is goed dat jy Bybel gehad het as 'n pak op skool. Ja, ek my ouers gehad tot instaan 7 op skool. Ek was meeste van die keer gedryf. Maar ek moet sê ek het eers in standaard 7 tot bekering gekom. So toe begin ek belangstel in die woord van die Here. En ons was gereeld kerk toe gegaan en as jy groot geword het in die kerk waar ek groot geword het, dan moes jy kerk toe gaan en na die tyd moes jy sonnaskool toe gaan en dan moes jy moes jou storie ken want jy moes elke Sondag daar wees om jou seël te kry. En dit is 'n skande as jou kind nie sy seël het nie. Onthou julle daai tyd? Ek het min seëls gehad. Ek het min seëls gehad. En die tye het baie verander want in daai tyd in die 70s en selfs nog 'n groot deel van die 80s was die meeste winkels toe op Sondag.
Meeste winkels was toe op Sondag. Kans is goed dat jy nie eers mag geswem het op 'n Sondag nie. En jy sal jou ma die vraag gevra het, wat sal met my gebeur as ek swem op 'n Sondag? En dan sal jou ma iets soos dit, jy kan verdrink. Maar wat sê nie vir jou sê nie, jy kan op ene ander dag ook verdrink. en so het ons groot geword in 'n baie konservatiewe omgewing, waar het nie nodig was om met iemand te praat oor Jesus nie, want die kerk en die staat was so een gewees, dat die staat het die verantwoordelikheid oorgeneem om mense te vertel van Jesus. En in 1994 het alles verander. En vriende, die kerk kon nie byhou met daai vinnige verandering nie, want die kerk het baie vinnig irrelevant geraak. Die kerk het baie vinnig agtergekom, luister, die mense, die kultuur het vorentoe beweeg, maar die kerk het nie vorentoe beweeg nie. En vandag, ek weet nie van in Kaap nie, maar ek weet in Johannesburg is die banke oop op 'n Sondag, baie bottelstore is oop op 'n Sondag, meeste winkels is oop op 'n Sondag, meeste groot rugbywedstryde is nou op 'n Sondag. Ek is so dankbaar jy is hier. Ek dink die tweede diens gaan nie niemand wees nie, hoor. Ek dink jy gaan nie, dis ek die klankman in die band wat hier gewees. So die tye het beslis verander. Die tye het beslis verander. En kan ek 'n skokkende ding met jou deel. En dis nie 'n voorspelling wat ek maak nie. Hierdie ding het in Europa gebeur. Hierdie ding het in Australië ook gebeur. Maar in Europa was die groot ding wat hierdie gebeur het. Meeste mense wat ek en jy ken, is nie in 'n ander kerk nie. Meeste mense wat ek en jy ken, is kerkloos of kerkloos. Meeste mense. Glo hulle? Ek is seker meeste van jou vriende glo dat God bestaan. Glo in die Here Jesus en glo dat die kruis 'n feit is. Maar ek is seker as ek julle gaan vra van jou bure, as ek net vat my bure, meeste van hulle gaan nie kerk toe nie. Meeste van ek het nou amper gesê die mense saam met wie ek werk gaan nie kerk toe, maar dis nie waar nie. Meeste van die mense wat saam ek werk gaan kerk, hulle almal gaan kerk toe. Maar dit kan wees die meeste van die mense saam met wie jy werk gaan nie kerk toe nie, né? Nee? En dis die skokkende ding wat ek nou vir jou wil sê. 'n Kerklos en 'n kerklose generasie het net een generasie oor, tans daai kinders ongelowig is. Met ander woorde, dit mag wees dat jou vriende kerklos en kerkloos is, en hulle het kinders wat in daai huis groot word. Daai kinders word nie kerklos of kerkloos groot nie. Hulle word ongelowig groot. Hulle word groot dat daar mag 'n God wees, daar is dalk nie 'n God nie. En daai mense, ons vriende, se kinders, gaan dit nie meer glo nie. Hulle gaan dit nie meer glo nie, hulle gaan net ophou glo. Dit vat een generasie van kerklos, kerkloosheid, om 'n volgende generasie heeltemal vreemd van God te maak. En dit sit baie druk op my en jou, om seker te maak, ons vertel hierdie mense van Jesus. En dis hoekom hierdie boodskap so geweldig, geweldig belangrik is. Lees saam met my in Romeine 10 vanaf vers 9. Romeine 10 vanaf vers 9. Hierdie woord is die boodskap van geloof, en dit is wat ons verkondig. Vers 9 ken julle baie goed. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood uit opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons, en ons word gered. Die skrif sê tog, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Nou, hierdie verse wat ek nou met julle deel wil ek hê, julle moet mooi oplet, want dis waarop ons gaan stilstaan. Die volgende vers wat hierna volg, is 'n vers wat ons baie aanhaal, maar ons haal hierdie verse ongelukkig nie saam met dit aan nie, en hierdie is tog waarop dit gebou. So hierdie verse wat nou kom is baie belangrik. Dit maak dus nie verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie. Want dieselfde Here is die Here van almal, en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Vers 13, wat elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. En nou hoor mooi vers 14. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as hy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nog nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe. Hoe wonderlik klink die voetstappe van die goeie wat die goeie boodskap bring. En dan vers 17 ken julle ook. Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor, en die prediking wat ons hoor is die verkondiging van Jesus. OK.
Hoeveel dink julle persentasiegewys? Kom ons sê, ek weet nou nie hoeveel mense is nie. Alex het ons 'n idee hoeveel mense is hierso in hierdie kerk. Hoeveel? 300. Hier's 300 mense. Hoeveel persentasiegewys dink julle van die mense wat hier sit is werklik kinders van die Here, is op pad hemel toe? Wie sê dis meer as 50%? OK, wie van julle sê, nee man, dit moet 80% wees, meer as 80%. OK? Wie van julle sê, kan nie 80% wees nie, dit kan, OK, so ek, 90% kan ons 90%, ek weet, dit klink nou so skaapveiling, hou net uit. OK? OK, so hier is een paar handen vir 90%. Nou, as ons hierdie verse vat en sê, dat die redding kom, deur die verkondiging van Jesus Christus, en al waar het gebeur is in die kerke, waar 90% van die mense in elk geval Christen is, dan het ons een wiskunde probleem. Nou julle, ek het nie noodwendig goed gedoen in wiskunde nie, maar ek kan sien hier's 'n probleem, stem julle saam? Want dan beteken het, ons is besig om al die gereddes te bereik, en wie is besig om die verlorenes te bereik? En ek het al hierdie ding vir julle gesê, julle ouens, ek is so vasgevang, en ek bedoel, ek is lief vir julle, en ek geniet julle, en ek, rarig, ek is mal oor julle, en ek gee nie om dat my werk absoluut geabsorbeer word deur julle nie. Maar dis die realiteit. My tyd word opgevang deur, gister het ek 2 troues gehad. Ek kry myself so jammer. 2 troues, kan jy dit geloof? En ek kan eers bly vir die kos nie. Dit is nogal jammer daai ding, hoor. Maar as ek bly vir al die kos, dan gaan ek net so swel. En dan is het berading, en is opleiding, en is spreekvoorberei, en is boekie skryf, en is alles. Verstaan julle dat ek kom letterlik in contact met min ongelowiges? Nou, dit los ons met 'n probleem. En vanoggend wil ek met jou praat oor hoe ons hierdie probleem op 'n manier kan aanspreek. Nou op 'n manier kry jy spontane getuienis, dis wanneer jy net borrel oor die Here Jesus en jy is bly oor wat die Here Jesus in jou lewe gedoen het, jy is opgewonde en dit kom net. Maar aan die ander kant is daar ook beplande getuienis. En wat ek daarmee bedoel is, dis wanneer jy jou lewe opstel en rad om te getuig. Met ander woorde, jy sit goed in jou lewe in plek sodat wanneer mense oor jou pad kom, dan getuig jy. En dis nie of nie, dis en. Ons moet al twee doen. OK, ek gaan vir jou 5 wenke gee volgende. 5 wenke wat vir jou gaan help om jou lewe in te stel om met verlore mense te praat oor Jesus. En vriende, ek praat volgende nie net oor verlore mense nie. Ek praat ook oor kerkloos en kerklose mense. Ek dink dit is dalk die maklikste mense om te red, om terug te kry. Is die mense wat net 'n bietjie vervreemd is. Nommer 1, skryf op jou raamwerk. Wat is die eerste wenk? Wel, leef voluit vir die Here. Dis waar ons moet begin. Leef voluit vir die Here. Matteus 5 vers 16 sê Jesus vir die disippels: "Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik." Leef so voor die mense dat hulle in jou lewe kan sien dat iets anders is. Lewe so voor die mense dat mense kan sien, maar dit hoe jy leef is nie normaal nie. Jy lewe nie vir jouself nie, jy lewe nie net vir die lewe nie, jy lewe nie net vir plesier nie. Iets is anders in jou lewe. Nou, die grootste vyand van die evangelie, die grootste vyand van die evangelie, is nie die moslems nie. Dis nie die antichriste nie. Dis nie 'n spur wat nou oop is, of die borrelsdoor wat nou oop is nie. Dis nie die grootste vyand, dis die grootste vyand van die evangelie, is nie 'n skool in PE wat allerhande gedrogbeelde op hulle kindsuitstalling het nie. Dis nie die grootste vyand van die kerk nie. Die grootste vyand van die kerk en van die evangelie is lou, warm Christene. Is mense wat Jesus met hulle lippe dien, maar hulle lewe wys dit nie. Dis die grootste vyand. Die grootste vyand vandag van die evangelie, van die kerk vandag, is mense wat die Here Jesus dien op hulle eie terme. Sê my saam. Daarom moet ons begin by ons eie lewe. Dis waar begin. Ek moet seker maak my lewe is in lyn met die evangelie. Dis meer 'n interne ding as 'n eksterne ding. Ek moet seker maak, vriende, die beste ding wat jy kan doen om mense te wen vir die Here, is jy reg hiervoor? Is om dieper te bou in jou verhouding met die Here Jesus. Is om seker te maak, die kruis van die Here Jesus is vir jou realiteit. Denk julle, dit is iets wat ons allemaal kan doen?
Dis nie moeilik om dit te doen nie. Bou 'n dieper verhouding met die Here en jy gaan dis wat Matteus 5 vers 16 sê, laat jou lig so vir die mense skyn. Ons lewe moet getuig van die goeie werke, maar ons is nie ons eie bron nie. Ons moet ingeplug wees in die Here Jesus en dit is hoe ons dit regkry. OK, dis nommer 1. Wenk nommer 1. Dink julle dis 'n goeie wenk? OK, wenk nommer 2. Wees 'n lewendige getuie. Wees 'n lewendige getuie. Nou, hierop moet ek 'n bietjie stil staan. Romeine 10 vers 14 tot 15. En ek wil jou weer vra om te lees by die huis. Ek haal dit uit 'n ander vertaling uit wat dit vir my 'n bietjie anders stel, wat dit 'n bietjie meer soos die spraaktaal gebruik soos wat ons dit vandag het. En die vers sê daarso: "Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal verlos word. Maar hoe kan iemand hom aanroep as hulle nie in hom glo nie?" OK? So, Paulus maak 'n probleemstelling hier. En hoe sal iemand in hom glo as hy nog nooit van hom gehoor het nie? En hoe sal iemand van hom hoor sonder dat daar iemand is wat die boodskap bring? Nou OK, laasweek het ons hierna verwys en ek wil graag uitbrei op hierdie hele gedagte. Van die hele gedagte, onthou julle laasweek het ons gesê mense kan nie Jesus sien net in jou leefstyl nie. Maar voordat ek dit sê, wil ek eers teruggaan na punt nommer 1 toe. Ouens, ons moet seker maak dat ek Jesus nie bely met my lippe, maar my lewe wys dat Jesus nie in my lewe is nie. Ons moet seker maak. Daar's 'n gesegde wat sê your actions speak so loudly I cannot hear what you're saying. Dis nogal iets, nê? Jou aksies is so hard dat ek nie kan hoor die boodskap wat by jou mond uitkom. En dit is waarvan die evangelie, wanneer my leefstyl so sterk getuienis het van 'n kontras van dit wat by my mond uitkom, kan mense nie, hulle begryp dit nie, hulle gaan oor hulle koppe, en dis hoekom dit belangrik is. Maar, die realiteit is, jy kan hoe mooi lewe, ek kan hoe mooi lewe, my mooi lewe, die feit dat ek mooi leef, en ek altyd doen my werk, altyd eerlik, en ek steel nie by belasting nie, en ek doen alles reg, en ek is regtig lief vir die Here, maar my lips are sealed. Niemand kan Jesus se kruisdood in my goeie dade sien nie. Hulle kan sien iets is anders in my lewe, maar hulle weet nie dat die verlossing is Jesus Christus nie. Hulle kyk na my en sê, "Maar jy's 'n goeie mens," maar as ek my lippe stilhou en vriende, dis hoekom ek wil hierdie spyker in die doodskus diep inslaan. Dat mense sê, "Ja, maar ek leef Jesus uit waar ek gaan, maar ek sê niks van Jesus nie." Dis nie genoeg nie. Mense kan my goeie lewe sien en niks weet van Jesus nie, en nog steeds op pad wees hel toe. Die realiteit is, ek moet my mond oopmaak oor die evangelie, ek moet 'n lewendige getuie wees. Dis wat die vers sê, elkeen wat die naam van die Here aanroep, moet glo. Hoe kan hy glo, as niemand hom vertel het nie? Hoe kan hy hoor as iemand hom nie vertel nie? Hoe kan iemand hom vertel as iemand nie gegaan het nie? Weet julle wat sê die vers? Eindelijk, as Paulus vanoggend hier was, dan sê hy gesê, daar's 'n klomp mense daar buite wat kerkloos en ongelowig is. Hoe gaan hulle tot geloof kom as niemand hulle vertel nie? Sê, hoe gaan iemand hulle vertel as ons nie gaan nie? Hoe gaan ons gaan as ons op ons stoele bly sit die hele dag? Nou, ek wil nou nie hele moet nou opspring en uithardloop verwoed nie. Wat ek net wil hê, julle moet hoor die lyn van redenasie wat Paulus aanhang, wat belangrik is. Ouens, as ek stil bly oor die evangelie van Jesus Christus, is ek aandadig aan die mense wat verlore gaan. Ek is aandadig daaraan dat siele verlore gaan. Ek is aandadig daaraan dat mense nie by Jesus uitkom nie. My goeie lewe is nie genoeg nie. Stem julle saam? Amen. OK. Wenk nommer 3. So wenk nommer 1, leef voluit vir die Here. Wenk nommer 2, word 'n lewendige getuie. Wenk nommer 3, vertel jou Jesus storie. Vertel jou Jesus storie. Want ek weet, hierdie is een groot uitdaging wat ons het. Ons weet nie wat om te sê nie, ons weet nie hoe om dit te sê nie. Maar kom ons kyk net vir 'n oomblik na Andreas. In Johannes 1 vers 41 tot 42 lees ons, Andreas, dis die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat van Johannes gehoor en hom gevolg het. So hier is Andreas, hy is eintlik 'n disipel van Johannes die Doper. Nou julle onthou wie Johannes die Doper. Dis nie Johannes die disipel nie. Johannes die disipel het later aan op Patmos beland. Hy het die openbaring gekry, is reeks wat ons laasweek gedoen. Hierdie is Johannes die Doper. Dis hy wat die koning se kop laat afkap het omdat hy gehou het van die meisie en toe die dogter, mos julle onthou daai storie. Dis Johannes die Doper. Johannes die Doper het disipels gehad en Andreas stap saam met Johannes en Johannes staan op 'n dag en hy sê, "Kyk, daar's die lam van God. Daar's die lam van God." Hy wys na Jesus. En Andreas
gaan dadelijk naar Jesus toe en hy begin Jesus volg. En terwijl hy saam met Jesus stap, kom hy achter, maar so waar, hierdie is die Messias. En dadelijk, hardloop hy na sy broer toe, hardloop naar Petrus toe, en hy sê, Petrus, ons het Jesus gekry, ons het die Messias gekry, ons het die verlosser gekry. Sê, hier kry Andreas, denk julle Andreas ken die hele Bybel op die stadium? Denk julle hy ken, denk jy, Andreas kon op die stadium Johannes 3 vers 16 aanhaal? Ons zou denken, als hij ouder in Johannes 3 vers 16 kan aanhaal nie, dan kan hij daar nou nie praat oor Jesus nie, nie. Denk jy, Andreas het alles geweet van die geloof? Denk jy, het geweet alles van die theologie? Hij het niks geweet nie, maar het geweet het Jesus gekry. En hier is een belangrijke ding, als ik en jij Andreas een voorbeeld kan volg, ek moet my Jesus story vertel. Ek moet net vertel, sê gauw vir my, wie van julle sit hier so en sê, ek het werkelijk Jesus ontmoet as my verlosser en zaligmaker? Wie sê amen daar? Oké, maar sê amen as ek vir dit bedoel. Oké, okay, so jy het die Jesus story. Jy hoef nie al die verse te ken nie. Dis handig as jy een paar verse ken, beloof jy. So jy moet nie sê, oh, my dome het gister gesê, ek hoef nie die verse te ken nie, ek gaan die verse ken. Nee, moet nie die houding kry nie. Leer die verse. Maar moet nie wacht dat jy alles weet nie, want statistieke sê, jy weet al die statistieke word in elk geval opgemaak, maar statistieke sê, hoe langer jy een kind van die Here is, hoe minder gaan jy praat oor Jesus. So this is it, hier is jou beste kans. Die kans dat die meeste mense met wie jy gaan praat is nou. Dit raak net minder van hier af. Kan jullie horen als een beetje van een dringendheid bij mij? Oké, okay. So jullie, ons moet nou gaan en ons moet gaan praten, maar moet niet worry oor al die goed en al die goedjes moet een plek wees en al die versies ken nie. Vertel net jou Jesus story. Is jij opgewonden oor jou redder? Ja, ek is opgewonden oor my redder. En weet jy nie, dis baie keer al wat jy hoef te sê. Weet jy wat, ek weet nie alles nie, ek ken nie jou probleme nie, maar kom ek vertel vir jou, Jesus het een groot verskil in my leven gemaakt. En weet, en ek vertel julle nou my story, ek vertel julle my Jesus story, my leven was een gemors voor die Here my kom red, dit was een regtige gemors, en ek het regtig nie die Here gesoek nie, die Here het my kom soek, en die dag toe ek die Here Jesus aangeneem het, toe verander alles, en bedoel julle, alles het verander, en julle denk, ek sê die goed omdat ek een predikant was, julle moet onthou, ek was nie altijd een predikant gewees nie, ek het gepreek nog voordat ek een predikant geword het, toe word ek maar een predikant, weet, is een van die werke waarin jy groei, oké, okay, so, jy moet nie toelaat dat het jou intimideer om oor Jesus te praat nie. Praat oor Jesus, vertel. Ouwens, mag ek jou vraag, bid jy nog? Bid jy nog? My ondervinding is, hoe meer jy bid, hoe meer getuienisse het jy. Ek het, in my eie lewe, dan bid ek en dan verstom ek my, dis asof jy my oog oopmaak vir goed wat hy doen. Ek sien dit, en had ek een story om te vertel. So, weet jy wat, as jy nie weet wat om te sê nie, begin net bid, vra die Here om jou te lei. Begin met die Here in gesprek tree, dis net, ondanks dat jy die eerste punt was, bou dieper verhouding met die Here, ondanks julle dit, dis die beste ding wat jy kan doen vir die wereld, wanneer jy bid, dan gaan jy story om te vertel, en jy gaan mense kan getuig, en ek kan nie vir jou eindelijk dit kwantificeer nie, maar wanneer jy bid en jy bou verhouding met die Here, en jy krijg begeerte om met mense te praat, die Here gaan vir jou geleenthede maak, jy gaan uit die veld geslaan wees. Jy gaan naar die veld geslaan is. Vertel jou Jesus story. Moet nie stil bly nie. Jy hoef nie fancy woorde te heen nie. Andreas het nie fancy woorde gehad. Jy het net gesê, hey, Petrus, jy moet kom. Ek het vir Jesus gekry. Ok, Jesus story. Nummer 4. Nou raak het een bietjie prakties. Gebruik alle beskikbare toerusting. So die eerste drie is een bietjie meer van een spontane ding, nee, eerste ding, bou een dieper verhouding met die Here, bou een dieper verhouding met die Here, wie wil toch nou nie een dieper verhouding met die Here nie? Ons allemaal wil een dieper verhouding met die Here. Bou een nieuwe verhouding, dan gaan jy nou een bietjie verder, is dat jy kom op een plek wat jy moet getuig, en wat moet ek getuig, ek moet my Jesus story vertel. Maar nou begin ons een bietjie beplan. Nou begin ons een bietjie beplan in ons leven. En ons sit goed in ons leven in plek, sodat daar geleenthede geskep word, om ons kerkloos en ongelovige gebiede te bereik vir Jesus. Gebruik alle beskikbare toerusting. Hoor die interessante woorde wat Paulus sê in 1 Korintiërs 9 vanaf vers 22. Hy sê, vir die swakkes het ek swak geword om die swakkes te wen. Vir almal het ek alles geword om in elk geval sommiges te red. Dit alles doen ek ter wille van die evangelie, sodat ek aan die vrug kan deel. Paulus sê interessante ding, hy sê, hy gee beginsel. Hy sê, hoor die, ek soek common ground met mense. Ek soek common ground met mense. Nou kom ek vraag al vir jou, denk jy dis iets wat spontaan gebeur, of denk jy dis iets wat beplan moet word?
Dis, net vir as jy nou gewonder, dis iets wat beplan moet word. Dis iets wat jy moet uitkyk voor, dis iets waarvoor jy sensitief moet wees. Paulus maak het duidelik, dat hy ontmoet die mense was. Hy sê vir die Jode het ek Jood geword, vir die Grieke het ek Griek geword. Op een stadium, ek weet nie of jy dit weet nie, vat hy vir Timoteus, en hy sê vir Timoteus, Timoteus, jy moet jou laat besny. Ons gaan met Jode werk. Is dit nodig dat iemand besny moet word? Nee, dit is nie nodig nie. Maar Paulus weet, hy gaan nie Timoteus kan gebruik onder Jode as hy nie besny is nie. So hy laat hom besny. Hy word vir almal alles. En vriende, op 'n manier is dit die voorbeeld wat ons moet volg. Ons moet Jesus se voorbeeld ook volg. Jesus het dit mooi gedoen. Met die boere praat hy oor saad wat gesaai word. Met die visserman praat hy oor visvang. Met die vrou praat hy in hulle kultuur, waar die vrou die huis skoon gemaak het, sy het haar minstuk verloor en sy moes dit weer kry. So, Jesus praat op almal se vlak. Met die paas daar, hulle sou kon identifiseer, selfs met die maas oor die verlore seun. Jesus vertel stories wat nie oor hulle koppe gaan nie. Jesus kom nie met diep teologiese renase en lê goed uit en hulle is soos, wow, wat het ons nou gehoor nie. Jesus is op hulle vlak en raak hulle waar hulle is. Dit hoef niemand te intimideer nie. Nou, ons as gemeente probeer dit ook doen. Met elke nuwe reeks het ons flyers wat uitgaan, ons het baie keer besigheidskaartjies wat uitgaan, en ons het die boekies, en ek kan ek jou, ek wou nou eindelijk een voorbeeld gevat het van iemand, maar kon nie nou iemand kry om die boot te kom staan, so vinnig nie, maar, weet jy wat, kan jy net eenvoudig doen? Lees jy die inhoudsopgave wanneer jy jou boekie kry. Lees jou inhoudsopgave. En wat jy dan doen is jy skryf 'n vriend se naam neer by elke punt, wat jy dink kan vir hom relevant wees. En as jy weet, hoorie, maar my vriend, weet, hy sikkel met hierdie onderwerp, sê, hoorie Willem, sondag preek die dominee oor hierdie onderwerp. Ek weet, jy het al met my gepraat hier oor, dis iets wat jy wonder oor. Kom, met ander woorde, skielik het jy verskillende topics, elke topic word net wat jy in die water gooi, wat jy iemand kan intrek. En vriende, ek neem vrymoedigheid, want ons hier in hierdie gemeente wil mense by Jesus uitkry, amen? Ons wil hê mense moet groei. Dis ons missie, ons visie, ons doelwitte. Ons wil buitestanders intrek. Ons wil hulle in kontak bring met ander gelowiges. Ons wil hulle uitdaag om geestelik te groei. Ons wil hulle help om hulle bedienings te ontdek. En so eer ons die Here in ons lewens. Dis wat ons doen. Dis hoe ons dit doen. Dis deel daarvan. Nou, ons het nie net te doen met ons eie kultuur mense nie. Ons het ook te doen met mense wat ander kultuur is. En ek wil jou uitdaag. En die uitdaging lê is om nie net niks te doen nie. Dalk sit jy vanoggend hier, en jy weet, jy's lief vir die Here, maar jy doen niks nie. Nou, as jy vanoggend hier sit, en jy sê, jy weet, jy doen niks nie. Met ander woorde, jy moet nou hierdie muur breek. Jy moet nou hierdie muur breek, om die evangelie met mense te begin deel. Nou wil ek vir jou baie maklike manier gee om te begin. Ok, so, ons het vriende van die Gideons. Jy word nie 'n Gideon as jy dit doen nie, maar wat jy doen is jy teken aan vir R200 'n maand, dan stuur hulle vir jou elke kwartaal 3 Bybeltjies. Maar, daai R200 'n maand wat jy bydra, sit geld in die Gideonse rekening, en ek wil julle ietsie vertel van die Gideons, wat ek nie weet of julle dit weet nie. Die geld wat ek en jy vir die Gideons gee, gaan nie na hulle vliegtuigkaartjies toe, of hulle brandstof verbruik, of enigiets nie. Die geld wat ons gee vir hulle, gaan net na Bybels toe. Met ander woorde, elke rand wat jy, ek dink is R25 'n Bybelboekie nou, elke rand wat jy gee vir die Gideons, gaan na 'n Bybel toe. Hulle moet hulle self hulle reiskoste betaal om daar te kom. Nou ok, so jy ondersteun hulle, maar hulle gaan vir jou 3 boekie Bybelkie stuur. In die begin het ek nou half en half gewonder, hoe gaan hierdie ding werk? Die eerste 3 kwartale, toe sit ek later aan met 6 Bybelkies daar. En toe dink ek by myself, nee, jene, ek kan seker nie vir die mense sê, hulle moet die mense vertel van Jesus, en ek kan nie eens my Bybelkies uitgedeel kry, wat 3 kwartaal is nie. En toe begin ek vir die Here vra, Here, geef my geleentheid. En toe ek net daai gebed bid, Here, geef my geleentheid, toe is al my Bybeltjies binnen 'n week weg. En die uitdaging wat ek aan jou wil rig is, as jy niks doen nie, begin hierso. Begin hierso. Het kost jou R200 'n maand en jy weet jy belê in die koninkryk. Maar jy gaan 3 Bybeltjies kry en dit gaan jou uitdaag om die evangelie te deel. Sal jy probeer? Sê, okay, kry. Kijk, dit bring ons op by die laaste ene. En die wat jy daar inskryf is net nooi, is al wat jy skryf, nooi. Nou, die aard van die saak is ons, ek wil nou nie sê ongelukkige Afrikaanse kerk nie, ons is 'n Afrikaanse kerk, en ons het 'n baie
lekker aanbiddingstyl, Kenneth. Maar ons dans hier regtig op die stoelen nie, en ons het nie 'n pipe orgel nie, so ons kan nie allemaal bereik nie. Ons gaan nie allemaal bereik nie. Luister, as iemand hou van 'n pipe orgel, en hy hou nie daarvan dat die predikant partykeer keer heeltemal sy berings verloor nie, dan is hierdie nou ongelukkig nou nie die kerk vir hom nie. Stem julle saam? Okay, maar as op sy stoelen wil, die stoelen is nie so sterk nie, dan gaan hy dit ook nie maak nie, want hy ook 'n ander kerk kry. En as hy ongelukkig nie Afrikaans verstaan nie, gaan dit baie moeilik gaan as hy hier moet heenkom. Maar vir almal wat binne in daai groep val, is die antwoord net nooi. Nooi die mense. Hoor jy die mooi woorde van Dawid, Psalm 34 vers 9. Kom, ondervind en sien self dat die Here goed is. Ek en jy hoef niks eintlik te sê nie. Al wat ons moet sê is, hoorie, ek kan jou alles vertel van die Here, ek kan jou nog meer vertel, maar Dawid sê, jy moet self kom en kom kyk. Jy moet self, dis wat Andreas vir Petrus sê, kom. Dit, ek kan nie met jou staan en redeneer nie, ek kan nie alles vir jou vertel nie, jy moet kom, kom. Dis Jesus' woorde ook. Matteus 11 vers 28. Kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is. Ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle. Leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is ja, is lig. Vriende, ek wil afsluit met hierdie gedagte. Ons het laasweek gepraat dat die hemel en die hel is 'n werklikheid. En ons het vir mekaar baie duidelik gesê. So het mekaar baie duidelik gesê, die hel is nie daar vir ons om die evangelie te verkondig, hoor jy gaan hel toe, jy gaan hel. Die hel is daar vir ons, as gelowiges, om ons te herinner hoe belangrike taak ons het, om mense te vertel van Jesus. Vriende, ek wil jou vraag, weet jy, daar was een ou, wat my genooi het, het hy die verse geken? Hy het nie die verse geken nie. Die ou wat my genooi het, om die Here Jesus aan te neem, het self die vorige dag die Here Jesus aangeneem. Hy het niks geweet van die evangelie nie. En sy woorde aan my was, Johan, ek het gister tot bekering gekom. En ek dink, jy het dit nodig. En ek kan nie helemaal onthou, ek het nie 'n vreeslike emosionele reaksie daarop gehad nie. Maar iewers het ek geweet, ek het dit nodig. Weet julle, as dit nie vir daai vriend was wat my genooi het, al wat hy vir my gesê het is, kom. En vriende, dalk is jy daai vriend, dalk is jy vanoggend daai vriend wat vir iemand net moet sê, kom. Dis al wat jy hoef te sê. En dit is wat die katalysator is vir die redding, vir daai ou om die Here Jesus te vind, vir daai ou om die kruis in sy lewe te ervaar. Vriende, ek wil jou vanoggend vra, om in jou hart 'n besluit te neem voor die Here, om te sê, Here, as u my gebruik, my hande en my voete is beskikbaar, stuur my, ek sal vertel. Kan ek vir jou bid? Vader, baie dankie, dankie dat ons vanoggend weer kan saam bid. Here, dankie vir die woord, dankie Here, dat u ons roep om getuies te wees vir hierdie wêreld. Here, u het nie engele gestuur nie, u het ons gestuur, en Here, u gebruik eenvoudige mense, Here, u gebruik Andreas, wat nog niks weet nie, om die man op wie hierdie kerk gebou is, die rots, Petrus, Here, na u toe te trek. En Vader, as ek net kyk in my eie lewe, dat net een man, Renier Pieter, sê, kom, dan besef ek, Here, as ons net oor onsself kan kom, en vir mense net kan sê, kom kyk en sien self, dat die Here goed is, gaan dit al klaar groot verskil maak. Kom help vir ons as gemeente, Here, om daardie doel te bereik. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen.